Wow, he just loves us. Wat 'n mooi song. Ou song van Jesus Culture, maar wat 'n song. He loves us. Ons koppel altyd sy liefde en liefde aan kondisies en omstandighede en as ek oulik is en as ek dit is. He just loves you. He just loves you. Weet jy wat, ek wil vanmôre vir jou sê, en ek sê dit met die grootste respek, God is stout oor jou. Sefanja 3 sê vir ons, hy sing 'n lied, hy dans oor jou. En jy het, ons het groot geword en dink, Abba Vader is hierdie kwaai ou, doer ver, doer bo, en as ek verkeerd doen, en omdat ek verkeerde goede glo, en verkeerde goede in my lewe toelaat, begin ons daai mure te bou, en ek bou my muur om my te beskerm. Want as ek 'n muur bou, kan ek jou weghou, en jy kan ook nie sien wat in my hart aangaan nie. En die kerk is eintlik die plek waar ons die mure moet laat val, want om 'n effektiewe verskil te maak buite, moet ons geen mure kan hê nie. Dit is 'n veilige plek om dit te doen. Hartseer om te sê dat baie keer kan het die kerk die aanklag geword van, het jy gehoor, daai ou het, en eintlik moet ons mekaar se rug toemaak. Eintlik moet ons mekaar se rug toemaak. Dis lekker om vir Ronald ook vanmôre saam met ons te hê. My verteenwoordig kuil sy groot brak. Nee, ek spot, hy is by 'n ander gemeente, maar hy het gesê, hy wil sel, nee, ek jok ook weer, hy het nie gesê, wil. Maar ons kry hulle van oral, brak, groot brak, Duitsland, Engeland, Dubai, we just, Malmesbury, moet nooit Malmesbury vergeet nie, JJ, Malmesbury is so belangrik, so belangrik. Ek wil vanmorgen met jou gesels oor, beskerm jou hart. Maar net voor ons daar kom, ons thema vir die jaar is dankbaarheid. Jochen, dankbaarheid is 'n fenomenale lewensredder. Wanneer ou in enige omstandighede is om te fokus op dankbaarheid, om dankie te sê, vat die fokus weg van omstandighede, plaas het op Here. 1 Tessalonisense 5 vers 18, dis ons dankbaarheidskriffie. Ek dink hy is daar, JJ. Dis alright, gaan jy hom staar daar. Ek het hom ander opdragte gegee vanmôre, ek het die presentation weggevat na 'n ander program toe, want daar is sekere goed wat moet gebeur, en die muis werk ook nie altyd nie. Daar sê, hy sê, 1 Tessalonisense 5, 18 sê, thank God in everything, no matter what the circumstances may be, be thankful and give thanks, for this is the will of God for you who are in Christ Jesus, the revealer and mediator of that will. En dan kom die Passion Translation en dan sê, and in the midst of everything, be always giving thanks, for this is God's perfect plan for you in Christ Jesus. Om dankbaar te wees, maak jy saak wat nie. Net vir Adiel se ouers ook sê, baie welkom vanmôre saam met ons. En as ek jou gemis het, ag, vergewe my, my eie kleinkind se verjaarsdag. Ek weet, sy word 'n jaar oud, en ek kon sweer as my gesê, môre is smash cake, en môre is die 27ste. So, dis reg en verkeerd. Die paar, ok, Jean sê, is net 'n profetiese aksie, want die party begin al môre. So, nou, laasweek het ons gesels oor, ons is een liggaam, ons het kans gegee, bietjie vir bediening, ons het gepraat dat elkeen van ons is 'n ander deel van die liggaam. Met ander woorde, elkeen van ons het iets om te gee, so belangrik. Moet nooit dink dat die deel wat jy het om te gee, is nie belangrik genoeg nie. Jy kry baie keer iemand wat met die Here besig is, of die Here is besig in hulle lewe, en hulle wag net op 'n woord, op 'n drukkie, op 'n WhatsApp, op 'n glimlag, en jy doen dit en dit gee die deurslag. Here, as u my lief het, ek stap pad met u, kan iemand my vanmôre 'n hak gee? Jy kom en jy sê, hallo, hoe gaan dit met jou? Jesus. Dis so dat ons dink altyd, dis nie om hier voor te kom staan en te kom preek nie. Dis buitendien nie so glamorous of so oulik nie. Dis baie lekker om liggaam te wees. En wat ons laasweek begin doen het, moet aangaan, dit moet groter word. Hoekom? Want daar is 'n wêreld wat verlore gaan. En hoe gaan ons die wêreld bereik? Kan nie net die pastoor wees wat op 'n Sondag preek nie. Inteendeel, dit kan nie eens net crusades wees waar duisende op 'n keer tot bekering kom nie, want is nie genoeg nie. Die hele ding is, as jy op 'n crusade, en daar is niks fout met crusades, die hoor by baie mooi, daar is niemand wat 'n werk gedoen het soos Reinhard Bonnke nie. Fenomenale werk. Maar as jy hierdie ouens na die Here toe lei, wat gebeur met hulle na die tyd?
Verstaan jy? Hy gee sy hart en sy lewe vir die Here en is reg, dit moet so wees en dit is so. En dan kom hy by die huis en hy is nog steeds kwaad. En hy vloek nog steeds sy vrou en hy sukkel nog steeds met seker goed en hy verstaan nie en hy dink nou is daar iets fout met my bekering of so. Nee. Nou kom die herprogrammering. En dit is waar disipelskap inkom. Dis die antwoord en dis ook die opdrag. It's not a suggestion. En ek het, ek wil vir jy die volgende scenario, ek het so presentatie net so een klip saamgesit daar. Wat gebeur met, kom ons sê, crusades en so? Dis een ou, wat, ons wil nou die mense vir die Here wen. JJ kan aangaan, wat die volgende, wat, 1000 mense, sê nou maar net, ek en jy sê, oké, okay, kom ons vat een ou, en ons sê vir hom, wen vir my 1000 mense per jaar. Jy evangeliseer vir 17 jaar 1000 mense. Hoeveel mense het op die ouend geëvangeliseer? 17.000 mense. Een ou kan elke jaar evangeliseer hy 1000 mense. Na 17 jaar het hy 17.000 mense geëvangeliseer. So as een ou 1000 mense dan dink jy, wow, dis baie. Dis 17 jaar, 17.000 mense. Dis addition. Maar as jy Godse wiskunde beginne gebruik, waar hy sê, maak disciples, multiplication, kyk wat gebeur. En die som is uitgewerk, een mens gaan. As een ou gaan, en twee mense disciple, in 'n jaar, met alle woorde, elke 6 maande, twee mense, net twee mense, so vir 6 maande vat jy een nou en jy stap een pad met hom en vir die volgende 6 maande vat jy nog een persoon en stap die pad, twee mense en daai twee mense gaan en hulle gaan stap een pad in die volgende 6 maande met die volgende mense, dan is dit 4 mense en hulle gaan weer en hulle stap een pad met die volgende mense, na net meer as 17 jaar is die volgende getal bereik 7, meer as 7 biljoen mense exponentiële wiskunde, multiplication. En dis ek om die Here gesê het, go and make disciples. Dis een opdrag. Kyk wat sê Matteus 28 vers 19. Ek lees uit die Amplified. Dit sê nie, gaan maak bekeerlinge nie. It says, go therefore and make disciples of all the nations. Help the people to learn of me, believe in me, and obey my words, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Met ander woorde, hy sê die opdrag, hy sê wat ek wil hê, wat jy moet doen is, jy moet gaan disciple. Man, as ek en jy, as een van ons besluit, ons gaan een ou per jaar disciple. Binne 34 jaar 7 biljoen mense gedisciple. Dit klinkie vir my too far-fetched to disciple one person per year. Ek dink dit klink heel bereikbaar. Ek vat een nou en ek hardloop op pad met hom vir 'n jaar en na 'n jaar is hy also a disciple that's making disciples. En hy gaan maak en die volgende jaar maak ek weer ene, en hy maak ene, en sy ou maak ene, en daar kom die wiskunde. Go and make disciples. Jy hoef nie geleer te wees om disciples te maak nie. You just have to do life together. Dis discipleskap, en ek het 'n fenomenale discipleskap kursus, in PDF formaat, wat ek met jou sal gee, met die grootste liefde, ons het gekry by Caris, is deel van ons Bybelskool hierdie jaar, en hulle spoor die mense aan om dit te deel met ander. Dis vragies wat jy kan vra, met Bybelverse, met antwoorde, jy hoef niks te doen nie. Jy stap die pad en jy werk hierdie ding deur met die ou. En al die vrae wat jy het rondom bekering, rondom klompgoete, word net so gevat, een na die ander. So you don't have to, even have to reinvent the wheel. Ek het alles vir jou. So as jy belangstel, sê vir my, en ek stuur ons om 'n WhatsApp, stuur ek vir jou die PDF, and you've got it. En jy sê, Here, ek wil 'n disciple maak, en jy vat die volgende jaar, en jy maak een disciple. En as daai jaar klaar is, Here, nog 'n disciple. Die enigste issue met disciples maak, is die volgende, it takes your time. Dis ook om het baie makkeliker is om converts te maak.
baie makliker om 'n crusade te maak. Te hê en ons kom tot bekering en ek het die syfers en hierdie crusade het en daar's baie ouens, daar's ouens met suiwer harte en daar's ander ouens daar buite met nie sulke suiwer harte nie. Alwaaroor dit gaan is hierdie jaar het ek soveel crusades gehou en soveel mense het hulle harte vir die Here gegee. Jy het nie 'n koek en kloof waar hulle is nie. Is hulle opgevang in 'n lokale netwerk? Kyk iemand na hulle of is hulle bekeerd en 2 weke later is hulle terug en nou is hulle nog erger. Nou is hulle nog erger. It takes your time, maar nou moet jy stap met daai ou. En dit maak dat jy nie mure het nie, want jy moet deursigtig wees. Jy moet vir 'n ou kan wys dis alright om af te wees. So dis alright om met jou vrou te verskil. Dis alright om kwaad te wees met jou kinders. So, verstaan jy? You're doing life together. Jy's nie 'n superwese nie. Jou hart is na die Here, maar ek stap 'n pad saam met jou en wanneer ek afraak, dan is dit nie wat moet gebeur nie. Dan kom ons terug na die woord. Wat sê die Bybel? En saam. So I'm just doing life together. Jy sien daai ou kom in jou space in. Want jy moet op 'n pad stap en dis die ding. Ek en jy word so besig gehou. Want al wat die Here sê is van beskikbaarheid. Beskikbaarheid. En wat het dit te doen met beskerm jou hart? Ons kom nou daarby. Ons raak so besig met 'n klomp goede. Al wat die vyand doen is hy kom steel ons fokus. Hy kom steel net ons fokus met allerlei dinge. En daarom sê die Bybel, ons moet ons harte bewaar. My tema is beskerm jou hart. Kyk wat sê Proverbs 4:23. Die Amplified Classic sê, keep and guard your heart with all vigilance and above all that you guard, for out of it flow the springs of life. Met ander woorde, hy sê, jy moet na jou hart kyk meer as alle ander dinge. Daai is die oorspronge van die lewe. As ek nie my hart beskerm of bewaar of bewaak nie, weet jy wat gebeur? Dan stop ek al die blessings wat reeds myne is. Het jy al gewonder, Here, hoekom gaan dit met my soos wat dit met my gaan, as ek onder genade lewe, as alles vir my gegee is, as alles uitgesorteer is, if I don't have to work for it, Here, hoekom gaan dit so? Man, dis omdat ek en jy toelaat, en ek hardloop myself vooruit, kom eens gauw, vanaf wat is myne? Ek gaan net 2 skriffies lees. Efesiërs 1 vers 3, ek lees hom in die Amplified en dan uit die Passion. Efesiërs 1 vers 3 sê, blessed, uit die Amplified sê, blessed and worthy of praise be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms in Christ. Die Passion sê, every spiritual blessing in the heavenly realm has already been lavished. Ek hou van daai woord, lavished upon us as a love gift from our wonderful heavenly Father, the Father of our Lord Jesus, all because he sees us wrapped into Christ. This is why we celebrate him with all our hearts. Is dit nie mooi nie? 1 Korintiërs 2 vers 12, Amplified sê, now we have received not the spirit of the world, but the Holy Spirit who is from God, so that we may know and understand the wonderful things freely given to us by God. Hoor jy sê die Passion om hy sê, for we did not receive the spirit of this world system, but the spirit of God, so that we might come to understand and experience all that grace has lavished upon us. Dis my deel, is myne. Hoekom manifesteer dit nie? Hier kom die issue. Ek en jy het die keuse om ons harte te beskerm en te bewaar. Ons het alles, maar ek het die keuse om my hart te beskerm en te bewaar. Die vyand kom. Sy missie is om te slag, te steel, te verwoes, sy missie, Johannes 10 vers 10, die A gedeelte, sy missie, maar Jesus kom dat ons lewe in oorvloed kan hê. So wat kom doen hy? Ek gaan nie eens lees, jy kan gaan kyk later, Matteus 12, waar hy kom en hy saai saad, en die saad lyk soos die koring, maar is onkruid. Die probleem is dan, toe hulle dit wil uittrek, toe sê die boer vir hulle, nee, moet dit nie uittrek, want jy gaan die koring ook uittrek. Los hom dat hy groot word, en as hy groot word, as hy vrug begin dra, dan sien jy lyk anders dit, dan kan ons verwyder. Maar wat gebeur? Die vyand kom saai saad. Dis sy missie.
Ek het die keuse, laat ek toe dat het in my hart kom val of nie. Ek het die volgende slide vir jou opgestel. Daar is jou hart en hy is beautiful en hy is uitverkoop in die Here en jy het jou hart vir die Here gegee en is net wonderlik. En nou begin sekere goed in my pad langs kom. Doubt. Ek twyfel net in 'n oomblik dalk sy liefde, dalk aanvaarding. Doesn't matter. Daar kom seer. Hurt. Jy het my seer gemaak. Iemand het iets gesê, dit het jou menswees aangeraak, want ek mag mos so voel. Ek is per slot van rekening net 'n mens. En ons kan dit self spiritual maak en sê, en die oomblik wanneer ons dit spiritual maak, is dit amper uit ons hande uit, dis so. En dan kom daar dalk van die hartseer, kom daar resentment of weerwil. En dan kom daar bitterheid, en hy kom en hy kom lê. Wow, en then I take offense. Ek neem aanstoot. Offense can never be given. It can only be taken. Ek kan doen en sê net wat ek wil. As jy dit nie vat nie, vat jy dit nie. Maar ek's offended en ek vat dit en dit kom lê in my hart. En dan doen jy iets aan my en dan kom 'n onvergewensgesindheid in my hart. Want hoe kon jy dit aan my gedoen het? How could you have done that? And it's unforgiveness in my heart. En ek het die reg om onvergewensgesindheid in my hart weg te bære. Want ek het jou niks gedoen nie, maar jy het my te nagekom. Ek het daai pad self persoonlik geloop vir hoeveel jaar. Dis simpelheid om iemand nie te vergewe nie. Ek praat uit my eie lewe uit. Ek wys nie 'n vinger nie. Ek dink by myself, jou stupid. Dankie Here, jou stupidheid het op einde gekom. Hoe lank wil jy so simpel wees? En ek het die reg, want ek het nie, en hulle het my te nagekom, en onvergewensgesindheid kom sit in my hart. Intussen het hy alles vir my gegee, ek sy kind uitverkoop aan hom. En dan kom maar 'n ding soos anger en woede, en dit kom sit in my hart, en ek is kwaad, en ek is kwaad vir die wêreld, en ek is kwaad vir Woensdag se verkiesing, wat gaan gebeur. En omdat ek kwaad is, gaan ek nie stem nie. En as jy nie stem nie, raai vir wie stem jy. En ek wil nou nie politiek praat nie, maar jy weet. So vanaf wat wil jy vir ons sê? Gaan stem Woensdag, dis jou plig. Jou Christelike plig om te gaan stem. Die Here het nie 'n klomp draadsitters in sy koninkryk nie. We are soldiers fighting a battle. Gaan stem, trek jou kruisie. Gaan doen hom. Ek gaan myne trek. Ek is baie uitgesproke daaroor. En as jy wil weet vir wie jy moet stem, kom praat met my, ek sê nog help hom. Maar gaan dit nie hier sê nie, want dit is lewendig, of dit is op media. Waar trek ons by anger, by woede? En dan, omdat ek kwaad geword het vir iets, dan kom sit daar haat in my hart. En dan het ek 'n varkie in my hartjie, of 'n ot in my pot, al depends hoe groot hy is. Haat kom sit daar. Jaloersheid kom na my lewe toe. Jaloersheid, die Here gebruik haar, die Here gebruik hom. Hy het meer as ek, sy het meer as ek. Hulle doen dit. Hy's nie eens 'n kind van die Here nie. Kyk hoe jaloersheid kom sit jou. En dis legit. Hierdie goed, sy gee nie my duim uit nie. Dis legit. Dis goed wat gebeur met jou en met my. Die keuse is, gaan ek dit toelaat om te kom sit? En dan kom daar envy en afguns. Ek raak afgunstig teenoor mense. En jy raak naans 'n mens, niemand wil na by jou kom nie. Jy het net so mislikheid om jou so. Jy weet, lank terug hierdie cartoons, dan daar so 'n wolkie wat bo jou kop is met die reën en die weerligstrale. Jy raak so mens. Jy wil nie so mens wees nie, want dit is nie eintlik wie jy is nie. Jy is eintlik 'n baie nice mens, want God maak nice mense. Maar dinge het kom sit in my hart en dit het kom sit en al hoe meer en al hoe meer en dit maak my bedruk en dit maak my so. En dan kom daar, het ons klaar envy gehad, nê? Afguns. Dan kom daar greed. Ek is nou jaloers en nou is dit greed. Dit raak gierigheid. Keeping up with the Joneses. En dan kom daar anxiety, angstigheid. Dis 'n siekte van ons tyd. Jy sal nie weet hoe voel iemand wat angstig raak nie voor jy angs jouself gehad het nie. Ek wil vir jou sê, om angsaanvalle te kry is unreal.
En mense maak het af sommer, dit is nie net, dis iets wat, maar dis nie nodig in ons lewe nie, dis nie nodig om plek in my lewe te kan hê nie, en dan kom low self-esteem, low selfbeeld, want ek is angstig, ek kan nie, ek is nie belangrik genoeg nie, ek kan toch nie vir Vanna gaan sê, Vanna ek ervaar die Here sê op my hart, jy, weet, hy is daarom die pastoor, of wat het ook al is, jy kan jou kop optel om iets te sê nie, jy staan nie vir wat reg is nie, wie gaan luister na my, ek is Jakobie, ou wurmpie, onder op die grond, en dan kom maar onsekerheid, insecurity, nou is ek is onseker wie ek is wat ek doen, ek is onseker wie ek is in die Here, jy twyfel, hierdie onsekerheid is twyfel in jouself, jy kan nie ding nie, twyfel in jouself, en dan kom maar vrees, fear comes, vrees kom maak jou toe, en jy is vrees vir wat mense sê, vrees vir, jy word nie aanvaar nie, net vrees, en meanwhile sit sloefies rustig achter oor op sy stoel, drink pina colades, kyk vir amal, en gooi dit net, en sê, vankie, gaan jy omvat, en ek sê, wel ek het nou al so klomp, bring het aan, en nou vat ek, limiting beliefs, jy het beperkte geloof, limiting, ek glo, maar ek kan nie, en op een stadium dan kom pride en trots ook in jou leven, want weet jy wat, ek gaan vir niemand hulp vra nie. Trots is nie altyd om beter meer te dink van jouself. Trots is ook om minder te dink van jouself, as wat jy moet. Ek is nie op een plek waar ek hulp kan kry nie, jy is trots, want eindelijk is het een klap in God sy gezicht, want hy sê, hy is daar om ons te help. Wie laat hierdie goed toe? Ek en jy laat dit toe in ons hart. Nou kan ek nie meer die hart sien nie. Al so klomp goed, my hart is nie eens meer sigbaar nie, het daar iets verander aan Godse kant, niks nie, sy blessings is op my leven, sy nabijheid is daar, he's done it all, he's paid the price, ek kom en ek laat toe, dier klein goedjies, bykie serie, bykie dit, en ek verwerk het nie, en ek gooi dit nie weg nie, en it just gets add it on, en voor ek my oe uitvee, sit ek in 'n posisie van bitterheid, en hartseer, en alleen, en Abba Vader roep uit, dis nie wie ek jou gemaakt het om te wees nie, en die vijand staan een kant, en hy sê, well, I did good, en ek en jy lewe hierdie lewe, wat nie is, en daarom moet ons hart beskerm, want ek en jy, is die argitek van ons eie ondergang. Ons eie ondergang, dit is so unreal. Nie is iemand anders nie, ek. Nou, ek wil afsluit, want ek los nooit, julle ken my, negatieve noot, nie how it works nie. Hoe sorteer ek dit uit, of bewaak ek dan my hart, of beskerm ek my hart? Net gauw 5 dinge. Nommer 1, deur die woord, Ephesians 5:26. So that he might sanctify the church, having cleansed her by the washing of water with the word of God. The Passion say, to make us holy and pure, cleansing us through the showering of the pure water of the word of God. Soos wat ek die Bybel lees, soos wat ek die Bybel bestudeer, soos wat ek tyd met die Here spandeer, soos wat ek verhouding bou, kom die woord en het kom maak my skoon, dit spoel my, dit sê vir my, daar kan nie seer in jou leven wees, want ek het alles kom wegvat. Daar kan nie onvergevingsgesindheid in jou leven wees nie, want dit is 7 maal. Here, net 7 maal? Nee, 490 keer. 1 ou per dag, selfe ding, wauw Here, dan kan dit moes nie in my hart kom sit nie, die woord kom was, hoekom vanaf, want die woord wys my, wat in my hart is, kyk wat sê Hebreërs 4 vers 12, Amplified sê, for the word of God is living and active and full of power, making it operative, energizing and effective, it is sharper than any two-edged sword, penetrating as far as the division of the soul and the spirit, the completeness of a person, and of both joints and marrow, the deepest parts of our nature, of our nature, exposing and judging the very thoughts and intentions of the heart. Dis in die woord wat ek kan sien wat in my hart aangaan. Vanaf hoe ek, want ek bær die woord in my hart, kyk wat sê Psalm 119 vers 9-11, how can a young man, ek wil sê, hoe kan a mens, never mind, how can a young man keep his way pure,
by keeping watch on himself according to your word, conforming his life to your precepts. With all my heart I have sought you, inquiring of you and longing for you. Do not let me wander from your commandments, neither through ignorance nor by willful disobedience. Your word I have treasured and stored in my heart, that I might not sin against you. Nommer 2, deur my gedagtes te herprogrammeer. Ons praat van hoe beskerm ek my hart? Deur my gedagtes te herprogrammeer. Romeine 12 vers 2, Amplified Classic. Do not be conformed to this world, this age, fashioned after and adapted to its external superficial customs, but be transformed, changed by the entire renewal of your mind, by its new ideals and its new attitude, so that you may prove for yourselves what is the good and acceptable and perfect will of God, even the thing which is good and acceptable and perfect in his sight for you. My heart, ek bewaak my hart deur myself te herprogrammeer die heel tyd, want die woord was my skoon, en nou alles wat God as my deel gegee het, kan nou deur my vloei en deur my manifesteer, want ek het 'n rein hart. My hart is skoon. En dan praat ek nie van werke nie, ek praat van verhouding. Ek ontdek in my verhouding met hom, wat het hy alles vir my kom doen, wat hy alles vir my kom gee het, wat hy alles vir my bewerkstellig het. En dan sien ek dit en ek reken dit en ek glo dit. Nommer 3, hoe beskerm ek my hart? Deur gebed en danksegging. Filippense 4 vers 6 tot 7, Amplified. Do not be anxious or worried about anything, but in everything, every circumstance and situation, by prayer and petition with thanksgiving, continue to make your specific requests known to God. And the peace of God, that peace which reassures the heart, that peace which transcends all understanding, that peace which stands guard over your hearts and your minds in Christ Jesus, is yours. As ek om dankie sê en in gebed, jy sien, want danksegging skuif die fokus weg van my issue na die Here. Here, ek sukkel met dit. Nee, Here, dankie vir dit. Onmiddellik is die fokus by hom en by die antwoord. As ek dankie sê, skuif die fokus na die antwoord. Dit skuif weg van die probleem af. Nommer 4, hoe beskerm ek my hart? Die regte glo. Johannes 14 vers 1, Amplified Classic sê, do not let your hearts be troubled, distressed, agitated. You believe in and adhere to and trust in and rely on God. Believe in and adhere to and trust in and rely also on me. Glo in hom. Glo ek regtig in hom. Jy sien, ons probleem is nie geloof nie. Geloof is in ons harte uitgestort. We have the measure of faith. Sy mate van geloof. Geloof is nie die issue nie. Dis om te glo dat God dit vir my wil doen. Ons almal glo God genees. Kom ons vat 'n voorbeeld. As ek jou vra, glo jy God maak mense gesond? Ja. Maar wanneer ek in 'n situasie is van siekte, nou kom dit na my toe. Ek glo nog steeds hy is die groot geneesheer, maar glo ek regtig dat hy my wil gesond maak hier by my nou. Ek glo dat hy voorsien, hy's die bron, maar glo ek regtig dat hy in my situasie vir my wil kom voorsien. Verstaan nie? Die regte glo beskerm ek my hart. Want as die vyand kom met allerlei goed, dan sê ek nee, hy's my bron. Hy's die voorsiener. Dis wat gebeur. Ek beskerm my hart. En dan die vyfde ding, deur te fokus op goddelike dinge. Daar's nog baie meer, maar om te fokus op goddelike dinge. Dis ook my hart beskerm. En ek sê dit weer en ek klink soos 'n afgesaagde plaat. Ek vra jou net, as jy klaar die nuus gekyk het, is jy happy? Ek het nog nie iemand ontmoet wat na 'n lekker nuusbulletin by my kan kom en sê, "Fyntjie. Man, is ek nou opgewonde. Waaroor? Ek het die nuus gekyk. En man, ons is in ons chops in." Dit kan nie. Nuus is nie nuus as dit nie slegte nuus is nie.
Dis waarop die ouens ry. Ek sê nou nie, nou nooit weer die nuuskyker gaan brei in 'n grot en word 'n grotman of iets nie. En as iemand vir jou sê, weet jy dis Saterdag, is dit? Ekskuus, ek kyk nie meer. Nee, ek bedoel nou nie dit nie. Maar heerlikheid man, as nuus jou afbreek, why not just leave it? Hoe simpel wil ons wees? Is so maklik, maar so moeilik. Is die nuus die baas oor my lewe? Nee, cut it out. Nou weet ek baie goed nie meer nie, want ek kyk nie meer nuus nie, want my vrou het vir my gesê, en ek het jou al gesê, ek kan myself nie gedra as ek nuus kyk nie. Ek rant en ryf soos 'n, amper sê ek soos 'n wat, en niemand anders hoor het behalwe sy. En dan sê sy vir my, hulle kan jou nie hoor nie. Dit sê sy as ek rugby ook kyk. Ek is daai plek vol, dit skree. Hulle kan jou nie hoor nie. Ek sê, maar ek kan nie so sit en sê, mooi so nie, ek kan nie. Dis dieselfde, so met ander woorde, deur te fokus, want my hart word beïnvloed. Ek word nou negatief, ek sien, o, God, as dit gaan gebeur, en dis die prys van dit, en is alright, kyk dit en weet dit, maar moenie laat dit jou negatief kom beïnvloed, en as jy jou begin beïnvloed, as jy jou hart begin kom besoedel, en vrees kom lê, dan weet jy moes dit nie van die Here af nie. So daarom los ek dit. As iets groots gebeur, ek sal dit iewers optel. Iewers hoor ek, daai land het vergaan, hulle is nie meer deel van die kontinent nie, ek sal dit hoor. Maar ek gaan nie myself, want hoekom? Kyk wat sê die Bybel, Filippense 4 vers 8, laaste skrifgedeelte. Hoe beskerm ek my hart? Die Here is fenomenaal. En hy so die Here is nie, hy maak dit so eenvoudig vir jou en my. Finally, believers, whatever is true, whatever is honorable and worthy of respect, whatever is right and confirmed by God's word, whatever is pure and wholesome, whatever is lovely and brings peace, whatever is admirable and of good repute, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think continually on these things. Center your mind on them and implant them in your heart. So beskerm ek my hart. Want Matteus 6 sê, waar jou skat is, is jou hart. Waar is my hart? Kom ons beskerm ons hart, sodat ek en jy kan bruikbaar wees elke dag van ons lewe. Ek laat so toe dat ding in my hart kom sit, dat wanneer die Here iets op my hart lê om vir iemand te doen, is my hart so stomp. Ek het my hart verhard. Dis nog 'n ander teaching daai wat ek eendag met jou sal deel. Ek het my hart verhard deur 'n klomp goeie wat gebeur het en ek is stomp vir wat die Here wil hê ek moet doen vir my medeboetie en my sussie. En ek sê nie dat dit wat jou pad langs gekom het is nie legit nie. Maar dit moenie die effek hê wat dit het op ons hart nie. Kom ons staan op. Gaan ons afsluit met gebed. Abba Vader, ons kom staan vanmôre voor U. U het vir ons kom gee alles. Alles. U het volmaakte prys betaal eens en vir altyd. Ons staan in al hierdie seëninge wat U in ons lewe kom doen en kom gee het. Maar Here, nog struggle ons. Nog sukkel ons. Nog twyfel ons. Nog, en die lysie is endless, ons kan soveel goed daarby sit. En dis nie vanmôre om dit veroordelend te sê nie. Maar Here, iets soveel meer kom doen. Iets vir ons alles kom gee. En nou moet ons harte kom bewaar en kom beskerm. En Here, dis om ons mind te renew. Want die geveg is hier bo in ons mind. Dis in ons mind waar ons faal. Is in ons mind waar die gedagte geplant word. En dan laat ek toe dat dit in my hart kom lê. Dis in my mind wat ek sê, maar daai het my nou seer gemaak en ek vat daai gedagte, ek koester hom en hy kom lê in my hart. En so maak ek by mekaar. Naans is my hart heeltemal toe met al hierdie eina en al die onregverdigheid. En ons kan seker nog 'n klomp goed bygelas het. En Here, ek word stomp vir die stem van die Heilige Gees. En ek word onbruikbaar in die koninkryk. Nie omdat U dit nog ooit so wou gehad het nie, want U sê juis, ons is U hande en U voete. Maar ons kom, we sell ourselves short. Ek kom laat toe dat die lewe en die sorge van die lewe hier in my hart kom lê, en die einas en die offenses en onvergewensgesindheid en al hierdie dinge kom lê in my hart. En dit maak dat ek al die seëninge wat U alreeds vir ons kom gee het, dat dit nie deur my lewe kom vloei nie. Ek kom verhoed en stop dit.
En hier staan een kant en ek roep uit, Here help, en jy sê, Vanna, ek het jou klaar gehelp, laat gaan van hierdie goede, dis nie vir jou nie. Ek wil bid dat elkeen wat vanmorgen hier staan, elkeen wat na die video kyk, elkeen wat na die podcast luister, op hierdie oomblik sal toelaat dat die Heilige Gees harte sal ondersoek en sal deursoek. En dat ons mure sal kom afbreek, en dat ons met einas sal wegdoen. En Here, as ons dalk sê, maar ek het reg, ek is onregverdig behandel, laat ons voor u kom, en net kom kyk, hoe onregverdig was u behandel vir ons? U het geen sonde gehad, geen sonde geken, u kom word sonde vir ons, sodat ons kan word die geregtigheid wat daar is in Christus Jesus. U kom word dit vir ons. It's imputed to us, righteousness. Nou staan ons voor u en ons kom en ons laat toe dat al die ander goeders ons fokus kom steel, maak ons onbruikbaar en u sê daar is 'n verlore gaande wêreld wat moet hoor en van haar arms is twee so met sy eie goed. Mag u kom deur die Heilige Gees, mag u die woord lewendig in ons harte word, mag u die naprediker wees, mag ons daaroor ponder en dink, herdink en mag dit groei en mag ons net hierdie, dis 5, maar daar is baie meer, 5 klein stapjes, hoe om my hart te beskerm, dat ek dit elke dag sal voor u lê. Here, daar waar harte seer gemaak is, dankie dat ons vanmôre kom en sê, Here, kom vat weg, seer, onvergewensgesindheid, offense, vrees, angst, maak saak wat het is nie, kom gee ons vanmorgen, ons kom sê, Here, dit is nie ons deel nie, u sê, werp al jou bekommernis, en ons wil vanmorgen op u, alles op u werp, wat nie van u af is in ons leven nie. Dankie dat ons skoon en reine harte voor u sal hê, so dat ons kan die stem van die Here hoor, en reageer tot eer van u naam. Elkeen van ons is bruikbaar, u wil ons gebruik, ons is juist hier om gebruik te word, en ek wil sê, Here, gebruik ons as u kerk, om u goddelike doel te bereik. Dit wat u ons voor geroep het, dat dit na vore sal kom. Ek bid het uit my hart, in Jesus naam. Amen.